Hoi julle, my naam is Logan Petersen en ek het ingeskryf hierdie jaar vir die Skryfit liedjie skryfkompetisie van die FHK en ek is baie baie trots om te kan sê dat my liedjie die top 10 gehaal het. Baie dankie Nadine dat jy my liedjie gekies het. Ek sien baie uit om saam met jou te werk. Maar die groot rede hoekom ek hierdie video ook maak is om so klein bietjie meer van myself te kan deel met julle. Ek is tans 33 jaar oud. Ek is in Pretoria gebore. Ek het groot geword in 'n klein dorpie genaamd Naboomspruit daar in Limpopo. Ek het skool klaar gemaak daar en ek is ook die oudste kind van 3 kinders. Ek het 'n sussie gehad wat 2 jaar jonger as ek was en dan het ek 'n broer wat 10 jaar jonger as ek is. Ja, ek het my ma en my sussie albei verloor in 'n baie kort tyd en kort daarna het ek besluit ek gaan my vlerke sprei. Die Here het 'n groot doel met my lewe en ek moet gaan daar waar hy my wys ek moet gaan. En dit is toe natuurlik hier na die groot stad toe. Omrede hier baie meer geleenthede is vir wat ek doen en dit is vir my lekker wat ek doen. Ek is baie baie passievol oor my musiek, oor my liedjies skryf, kuns. En ja, ek moet sê die liefde vir musiek kom nou al 'n baie lang pad. Vandat ek kan onthou, het ek 'n groot liefde vir musiek gehad. Ek het op 'n baie jong ouderdom het ek geleer gitaar speel en ek het in hoërskool het ek al begin liedjies skryf. Dit was vir my nog altyd 'n baie groot passie gewees en terapie natuurlik. Ek sê altyd mens praat deur jou musiek en ek dink ook daar is soveel genesing in musiek en ek probeer altyd wanneer ek 'n liedjie skryf, dit so skryf sodat die luisteraar baie kan aanklank vind in wat ek sê en voel. En natuurlik ek sê, jy weet, musiek is terapie vir die siel, dis medisyne en wat is ons lewe sonder musiek? So die passie vir skryf kom al 'n baie baie lang pad en ek is dankbaar dat ek dit met julle kan deel daar buitekant wat dit ook nodig het en ek hoop regtig dat elke liedjie wat uit my pen uitkom 'n verskil kan maak in jou lewe. So ja, ek is voltyds ook in die musiekbedryf. Ek doen vertonings reg oor Suid-Afrika. Ons het laas jaar amper 24.000 kilos getravel wat ons van dorpie tot dorpie gery het en amazing mense ontmoet het en net musiek gemaak het. En ek sê altyd musiek is 'n universal language en dit bring mense bymekaar. So dit is hoekom ek sing en dit is hoekom ek skryf, is om my musiek by daai mense uit te kan kry wat jy nie dalk elke dag kan sien of 'n drukkie voor kan gee of iets nie. So asseblief julle hou die Skryfit pages dop, hou die kompetisie dop en onthou om vir my liedjie te stem, Afrikaans my taal. Dis hy, dankie julle.